prijs die Here. Hij is goed. Die Here is goed. Hij is verzeker goed. Yes, yes. My opgetel langs die pad. Je weet, al praat ik met iemand vandaag hier so. Je weet, ons leven in een wereld, in een tijd wat baie keer mismoedig word, baie keer raak ons moedeloos. En ek is geen uitzondering nie, want ek is ook niet een mens. Maar daar tel een jong man my vanoggend op, en hy bring my naar die kerk toe. En ons kom sit hier so in. En ek sien hier sit die jong man. Want hy het vir my gesê, hy is op pad na sy ouers toe. En hy sê vir my, Jesus het gesê met die na toe kom. En ek wil net al die eer en die lof aan Jesus gee. Wauw, hy is so groot, die God wat ons dien. En hier waar ek so moedeloos is, jy weet die Here se, wow, hy is ongelooflik. Dankie Here, amen. Amen, dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus, ons prijs die naam Here. Prijs die naam, prijs die naam, prijs die naam. Die Here is goed, klaar, klaar. Ons moet het weet, ons moet het verstaan, ons moet het besef. Hy is absoluut goed. Ons eer die Here. Gister is ek bezig om, net toe ek wil begin preek daar, recht langs die see, omtrent 5 meter van die see af, by Houtbaai, by die Atlantische Oceaan. Was by die Atlantische Oceaan gisteraand 6 uur gepreek. Maar in elk geval. En net voor ons begin, waai die wind so. En het was vir my so interessant, het was vir my so net anderster. Die oomblik, net voor ons waai die wind, soos die wind in die Kaap op, maar in die Ooskaap kan waai, weet ons. En hy waai een prachtige glasvaas met lelies in, wat so op die punt van die houtdek waarop ons nou staan, die bruid en die bruidegom, die bruid is eindelijk nog op pad, excuse, die bruid is op pad, ek kan haar sien, die bruidegom staan hier, en die mense sit hier so op die dek, en hierdie prachtige vaas staan so op die kant van die houtdek. En die volgende oomblik vat die wind om net, tjush, rotse, prys die Here rotse, nie mense of enig iets nie, en hy breek daar so stikkend. En ek kan nie, ek het nie een mens gesien wat ontsteld lyk nie. Goed, die vaas behoort nie in een van ons nie. Behoort in die hotel waar het was, ne? Maar die punt is, het was vir my so asof het, ek het net dadelijk die bruidegom met die lang, of ek ken nie of die bruidegom was met langs my gestaan. Toe sê ek net, mazzel tof. Jy weet. Maar het my so bykie laat dink, dalk in een Griekse partijkie, jy weet, waar hulle so opgewonde is, en hulle gooi ons die goed stikkend, en hulle breek die goed, en die lelies waai, en is net, die Here is goed, ek weet nie wat het vir jou sê nie, maar die Here is goed, selfs wanneer goed breek, die Here is goed, hy is altyd goed, ons prys sy naam, ons loof sy naam, hy is rarig, rarig goed, daar is soveel dinge, wat in ons levens kan verkeerd gaan, mense kyk na hulle levens, en hulle dink maar weet jy, my leven is nie so geseend nie, jy besef nie, die feit dat jy hier kan sit en dat jy kan asemhaal en kan leef, is net die goedheid van die Here. Daar is soveel dinge wat kan verkeerd gaan. Dit is net die goedheid van die Here. In Psalm 78 skryf Asaf, hy sê van vers 3 af, hy sê wat ons gehoor het en weet, wat ons voorouers aan ons vertel het, mag ons nie vir ons kinders wegsteek nie. Aan die volgende geslag sal ons die roemryke dade van die Here vertel, van sy mag en die wonders wat hy gedoen het. Hy het 'n bepaling neergelê in Jakob, 'n wet vastgestel in Israel, wat hy ons voorvaders beveel het, moet aan hulle kinders bekend gemaak word, sodat die volgende geslag dit sal weet. Die kinders wat nog gebore moet word, sal opstaan en dit aan hulle kinders vertel, en sodat hulle weer hulle vertroue in God kan stel. God se dade nie vergeet nie, en sy bevele kan nakom. Hierdie psalm, ja, hierdie psalm begin, en hy praat oor dit wat die Here vir Israel gedoen het. Ons weet het, Asaf skryf dit, die Here het vir Israel groot goed gedoen.
Die Heere het Israel een pad met hulle geloop en hulle uit Farao's hand gaan red en baie ander dinge, hulle land gegee enzovoorts enzovoorts. Hy was goed vir hulle. En die psalmdigter sê maar, hy het vir hulle die wet gegee, hy het vir hulle die Torah gegee. En die psalmdigter sê maar, ons moet, ons kan nie anders nie. Ons moet het met ons kinders deel. En hy sê vir Israel, deel dit met julle kinders. Deel dit, hoekom deel jy dit met jou kinders? Sodat jou kinders het enig met jou kleinkinders kan deel. Sodat hoekom? Sodat hulle maar net, dink soos jy, ook Christene is of Jode is dan nou in hulle geval. Nee, sodat hulle die Almachtige kan ken. Want jy weet, die beste ding wat vir jou kinders en vir jou nageslag kan gebeur, is om Yeshua te ken, om Jezus te ken, om Vader te ken. Hulle kan die geseendste mense opzichtelijk een wereldse sin wees. Hulle kan skatryk wees. Hulle kan alles hê wat hulle kan koop met geld. Maar as hulle nie die Here ken nie, is hulle so verlore, soos een koe in die veld. Ek weet nie hoekom ek een arme koe nou aan dink nie. Maar hulle, as hy oud word, slaggelaar. Dan is hy verlore, dan is hulle verlore. Dan gaan hulle levens net nou, een bykie sin dak hê, of het gaan so lyk in elk geval. Maar op die ou einde, gaan hulle daarmee heen. En as dit maar net die einde sou wees, maar dan is hulle in die hel. Dit is een ewige einde wat niemand wil hê en iemand toewens nie. Daarom moet mens deel. Die psalmdigter sê, daarom kan ons nie stil bly oor die weldade van God nie. Hoekom? Sodat ons kinders kan vertrou, met hulle kinders kan deel en kan weet, wie is hierdie ontzaglike goeie God, wie hulle dien. En so belangrijk as het vir die, wat het vir die Jode was, wat vir wie Asaf dit skryf, soveel meer belangrijk is het nog vandag. Soveel meer belangrijk wil ek sê. Soveel meer belangrijk is om vir ons kinders en vir elkeen van ons te kan deel. Ek wil amper sê, dit is net so belangrijk vir een ouder, of vir een groot mens om met een kind, of met een ander mens te deel, die weldade van God. Net so belangrijk vir jouself, as vir die persoon met wie jy dit deel. As jy hier sit en jy wonder, maar, en jy dink dalk daaraan, maar my geloof is op hierdie stadium nie so sterk nie. My geloof is, dis asof ek net nie, ek voel net nie, ek is waar ek moet wees in my geloof nie. Ek wil graag vir jou nie een vraag vraag. Met hoeveel mense het jy al jou geloof gedeel? Met hoeveel mense het jy dit al gedeel? Besef julle dat enige iets, die oomblik wanneer jy iemand anders leer hoe om dit te doen, ek probeer nou sommer in enige ander voorbeeld dink, maar as jy iets net jy altyd doen, en jy doen het, want jy is gewoond om dit te doen, maar die oomblik wat jy iemand anders het, wat jy leer hoe om dit te doen, dan dink jy anders oor hierdie ding wat jy gewoon het. Vir die eerste keer dink jy, maar ek moet dit nou weergeef en anders. So nou dink ek, hoe doen een ou dit? Maar ek doen dit nog altyd maar net. Die oomblik wanneer jy iemand anders leer hoe om dit te doen, verstaan jy dit self beter. Die rede kan wees, hoekom jy sukkel in jou geloof, is omdat jy jou geloof nooit met enig iemand anders deel nie. Ek praat nie van net om vir iemand te vraag, ken jy vir Jesus nie? Die wereld is vol van die mense, wat sê ons ken hom, maar eintlik wat hulle sê, ons weet van hom. Ons weet van hom. Ons weet van baie mense en baie dinge, maar ons ken hulle nooit nie. Die vraag is, ken jy waarlik vir Yeshua? Praat oor hom, deel hom. Ek baie al vir julle gesê, die eerste mens aan wie die evangelie moet verkondig, is aan jouself. Praat, vertel jouself die evangelie. En die beste manier om jou eie geloof op te bou, is om vir 'n ander persoon te vertel hoe goed die Here is. Een baie goeie voorbeeld is Job 42, die laaste hoofstuk in Job. Job sê daar, goed hy besef, hy sê in Job 42, hier in vers 5 erin sê, hy sê, tot nou toe het ek gehoor wat ander van hy sê, maar nou het ek hy self gesien, sê Job. Maar hy is nog siek, Job is nog nie gezond nie. Hy sê, nou het ek hy self gesien. En dan sê die Here vir hom, hy moet vir sy vriende bid. Jy kan nou maar Job gaan lees, hy het vriende waar hy sit, Elifas, en ek kan nie die anders name nie nou onthou nie. Maar hulle praat met Job, en hulle baie van die goed wat hulle sê, maak nogal sin, en dan, maar hulle en Job praat partykeer in die boek Job nie altyd sinvol dinge nie, maar punt is, dan sê die Here, bid vir jou vriende. Hulle is die gesonde ouwens wat hom kon ondersteun. Dit is so goed, jy lê in die hospitaal, en dan kom ouwens vir jou kuier, en die Here sê vir jou, bid vir hulle. Dit is precies dit. Dit is eintlik precies dit.
Want Job is nog ziek. Hij heeft nog die skrape van die potskerp waar we hem gekrap het, want hij het seer uitgeslaan oor sy lyf. Job is redelijk sceptisch. En hij heeft nog die potskerp daar waar we hem gekrap het. En dan sê die Here vir hom, bid vir jou vrienden. En dan bid hij voor zijn vrienden. En die oomblik wanneer Job van homself al wegkyk, en hij deel die goedheid van die Here met ander ouwens, sê die woord, net so, in een bestek van een paar verse, die laatste, ek sien het so in die Bijbel, in my 83 vertaling Bijbels, het is net so een kolommiekie, en die bestek van die kolommiekie, in die einde van Job, verander alles, Job wordt gezond. Job en zijn vrouw het weer kinders, hy het met hulle kinders alles verloor, die woord sê, Heer het Job, hy het weer kinders, hy het meer as wat hy voorheen gehad het, hy was een rijk man wat alles verloor, hy het meer, die Heer geef hom totaal in al sy leven terug. Hoekom? Hy het sy geloof gedeel, hoor hy het sy geloof gedeel. Psalm 78 sê die psalm dichter, ons moet deel, ons moet die weldade van die Heer deel, want ons aanbid nie somme net een God nie. Ons het nie een godsdienst nie. Icona, ons glo nie eens in godsdienst nie. Ons glo nie daaraan nie. Ons glo nie in religie nie. Ons glo in een verhouding met die Almachtige. Ek het al baie veel gesê, maar as iemand jou een vorm laat inval en sê religie, dan skryf jy somme, ek het al baie keer tempt het gevoel, om te skryf none. No religion. Want ek glo in die Here. Hierdie is nie een religie nie. Dit is nie reels nie. Dit bestaan nie uit reels nie. Al kom hou net met die onderbroekie in. Oké, goed, daar sal vinnig een paar ouwens wees wat vir my broek gaan haal by die huis. Maar ons gaan hom nie uitjaag nie. Ons gaan hom wil bedien. Ons gaan vir hom vertel van die liefde van die Here. Want hoekom, hier is nie reels nie. Hier is net lewe, hier is woord, hier is liefde. En juist daar die liefde maak, dat ons, sonder dat ons probeer, die reels van die woord beter volg, as wat ons die reels net die hele tyd om mekaar voorhou. Een baie goeie voorbeeld van om het wel daar te deel, want onthou, dit is baie sinvol, om dit wat in jou leven nou gebeur, met mense te deel, en het dan te staaf, met wat in die woord gebeur, want dat jy toets alles in jou leven, alles wat die Here vir jou sê, alles wat jy geloof van hom afkom, alles wat jy vir iemand mee bedien, toets jy aan die woord, ne. Maar het is goed om iets wat gebeur het te sê, maar kyk net hier, wat het die Here gedoen? Daar is baie voorbeelde wat mekaar kan gee. Maar vanochtend wil ek graag die voorbeeld gebruik van 16 December 1838. Dit is a couple of years ago, is redelijk lang terug. Dit is voor julle en ag, was selfs voor my in die Wenaanse tyd. Maar die boere, wat hier tot hier in die oostgrens geblei het, het was eintlik hoofsakelijk die oostgrens boere wat die kwaadste geword het. Die boere, in baie kort gesê, die boere was dik vir die regering in Kaap, in die Kaap, ne? Die Kaapse regering, hier alles was die Kaap, ne? Hulle was dik vir die Kaap, hulle het hulle goeikies gepak, hulle vrouwens en hulle bloeikies gevat, en hulle het getrek, hulle het gesê, vat jou goed en trek vir herra, hulle het alles gevat, daar was een paar kort trekke, maar in 1838 het die grootste groep getrek, ne? En die Natalse groenigheid, so mooigheid, het hulle getrek soos 'n pleister. Hulle is nie Drakensberg, maar in die geval, maar hulle is oor die Drakensberg, maar hulle is soen toe, baie mense gaan daar, maar in die geval, en hulle is Natal toe, ne? En, ach, wie dit nou uitgeblakker, maar, hulle is Natal toe, ne? En, dan weet die hele wereld dit, maar niemand gaan Drakensberg toe vir haar snij nie, hoor julle vir my, maar in elk geval, hulle is Natal toe, en ander, maar ander, soos wat hulle optrek, kom hulle die Zulus teen, en die Zulus was nie jou maat nie, hulle was willer as die wildtuin, onder die vorige koning Shaka het hulle gemoor, wydsuit, as die boere nie opgedaag het, en ek dink is, as van Riebeek en hierdie ouwens 100 jaar later gekom het, dan was daar net Zulus, hulle het gemoor en gevat soos wat hulle wou, ne, en hulle kom toe hierdie Zulus teë, en anders as wat mense in ander lande, en ek moes eindelijk nou in Engels gepreek het, dat ander mense in ander lande dit hoor, ander continente wat hulle monde baie vol het oor hoe dinge gedoen moet word in Afrika, hulle het hulle plaaslike bevolkings grieflikers wyses uitgemoor, en hulle doodgemaak, dan hoef jy mos nie met hulle te akkomodeer nie, is nie, as jy hulle so min maak en uitmoor, hoef jy hulle nie te akkomodeer nie. Die boere, in die ander sin, het met hulle onderhandel,
op so vroeg als in februari. In februari 1838 kom Pieter Tief, hulle daar in Natal, te staan met die, dit kry hulle te doen met die Zulus. En Pieter Tief vat 100 man saam met hom. En hulle gaan na Dingaan, dis toe nou die huidige koning daar van die Zulus, in Ngungungluwu. Ek weet nie of ek het reg uitspreek, maar in elk geval. Sorry, as het nie reg gesê. Maar in elk geval, hulle gaan soen toe. En hulle gaan onderhandel met die Zulu koning. Onder andere het hy gesê, daar is een ander stam wat 700 van sy beeste het. Nou of het sy beeste is, weet ons nou nie, maar hulle gaan wikkel een ander stam, hulle trek hulle oor die boere, hulle vat die 700 beeste, hulle bring het vir hom. Nou, dit was onder andere een van die onderhandelinge. Toe, op die, ek dink is die 6e, ek het nou een bykie verloor waar ek was, maar hier in februari rond ergens, 6e februari, onderteken Pieter Tief en Dingaan, een ooreenkomst, een ambtelike ooreenkomst, dat hulle die sekere gedeelte van Natal is, nou die boere staan, hulle kan na boer. Die interessante is net, is dat eerwaarde ouwe die plaaslike sendeling, in sig afstand van Dingaan af, sê vir hulle, moenie hierdie ou vertrou nie, he's a sly guy, maar hulle glo nie hierdie eerwaarde ouwe nie, hulle glo nie een handelaar wat daar voorbij kom, en sê, moenie vertrou nie, die Zulus praat onder mekaar, hulle gaan julle, maar hulle glo dit nie, ne? Hulle los hulle, hulle gaan nog een laaste keerkie in Dingaanse kraal in, om vir hom te gaan tot sien sê, hulle los hulle wapens buiten, en dan sê ons, dit is altijd so trots, en ons sê ons boere is slim, maar in elk geval, hulle los hulle wapens buiten, hulle gaan binnen in, dan gaan hulle ouwens, maak al 100 van hulle dood, Pieter Tief laaste, eerst sy vrou, sy seun en sy manne voor hom, en toe voor hom, hulle maak hulle allemaal dood, en hulle vertrek van daar af dadelijk die Zulus, en hulle gaan daar waar die vrouwens, en die kinders wacht vir hulle mans, vir hulle terugkomst, by Bloukrans en paar ander plekke, en hulle maak 534 is die getal, maar het maak seker nie so baie saak, precies nie, mans en vrouwens en kinders maak hulle dood, en hulle vat al die vee en alles, 534, ja, maak hulle dood. Die boere is moedeloos, en hulle kry een ou met die naam van Andries Pretorius, wat bekend was, dat hy een redelike vechter is, ne? En hulle kry Pretorius na Andries Pretorius vernoem. Hulle kry vir Andries Pretorius, en Andries Pretorius kry een commando op die been, van 468 boere, ne? 468 boere, en dan was een groepie, kleerling ouwens ook by gewees, en dan was daar omtrent 60 swart Zulus, wat saam met een man ou gekom het met die naam van Alexander Bigger, dis is extra stukkie inlichting. Alexander Bigger was een Britse setelaar, en hy was in die Napoleontiese oorlog, was hy een kaptein gewees. Hy het daar gevecht saam met die Britse regering teen Napoleon, En hy het intussen tyd nou hierna toe gekom, en hy het en net voor in die selfde proces, Janier, het was in die selfde proces, net na hulle vir die Retief doodgemaak het, en al die mense doodgemaak het, het hulle twee van Alexander Bigger sy seuns ook doodgemaak. En hy het gekom met sy werkers, 60 van sy werkers, hulle is seker tot die tanden toe gewapen, ek weet nie of hulle tanden skerp gemaakt nie, maar hy het hulle allemaal, het klink altijd of hulle ouwens die tanden geslijp het, as hulle sê tot die tanden toe gewapen, en hulle sit seker klein leerskerekies oor die tanden, om seker te maak, jy byt jy self hier raak, maar ek weet nie, dit so nie, maar in elk geval, maar hulle bring hier die ouwens, hulle kom, hulle het saam met hulle gekom, en hulle is saam met hulle, en Andries Pretorius het gesê, ons kan hier die ouwens nie in die veld vat nie, ons moet hulle haar trek, ons moet hulle na ons toe lok, en iets wat ek ook nooit op school geleer het nie, hulle het hulle gaan probeer uitlok, hulle het na hulle toe gerei, en hulle het onder andere een groep van 200 op een stadium gegaan, dan rei hulle na die Zulus toe, want dat is groot machte Zulus wat toe aankom, want hulle het my spioene gehad, hulle het geweet hierdie groot groep boere kom, en hulle het na hulle toe gerei, en dan skree hulle vir hulle, skiet hulle net so op hulle, skree hulle vir hulle, sê wat is julle story, is julle klomp vrouwens, kom veg, en so het hulle die Zulus gekom toe, en op 15 december is daar nou al een groot mag nabij gewees. Dis ook om die aand toe hulle slaap, het hulle lampe opgesit met lang stokke, so dat hulle kan sien. Die volgende ochend, die 16 december, toe die mistigheid sak, en Natal kan mistig wees, hoor, mistigheid sak, toe sit daar tussen 10 en 15.000 Zulus rondom die laar, die naaste ouwens 40 meter weg. 40 meter is baie nabij.
baie naby. Vir alles jy die ander jy weet die ander ou is vies vir jou. Dan weet jy en hy het 'n redelike skerp voorwerp in sy hand. En so dan is 40 meter baie naby. En toe begin hulle veg. Nou oor die geveg wil ek nie te veel uitwy nie. Die punt is net 'n massive geveg, né? Nou, 'n Geveg waarin daar rondom daai laar 3000 Zulus doodgelê het na die tyd. En binne in die laar net een gewonde ou was. Twee ander ouens, onder andere Andries Pretorius, want hulle toe die Zulus nou vlug, nadat hulle aangeval geskiet, hele dag amper, toe begin die Zulus vlug. Toe jaag hulle met pere, en hulle begin hulle veg nog verder, né? En toe sê hulle is daar baie ouens nog steeds dood. En daar's twee boere toe, onder andere Andries Pretorius gewond. So onder die boere was daar drie gewond, en daar is, hulle weet nie hoeveel duisende van die Zulus oorlede nie. Die punt waaroor alles eindelijk vanoggend gaan, is die feit, dat wat is die verskil gewees tussen hierdie daai boere en die Zulus? Die enigste verskil wat ek vir jou vanoggend sê, is dat daai boere het die Here geken, hulle het Jahwe geken. Hulle het Jahwe geken. Hulle het hulle vertroue op hom geplaas. Daai boere, en jy kan nou vir my vies word as jy nou, maar ek sê niemand met 'n kakiebroekie, maar jy kan nou vir my vies word vanoggend. Dis ernstig. Jy kan nou my vies word. Jy kan my kwaad word. Iemand kan vir my hate mail stuur. Dit sal ten minste reaksie wees. Daai boere was nie beter as die Zulus nie. Nie een van hulle nie. Hulle was nie beter nie. Hulle het ook foute gehad. Hulle het ook moeilikheid gehad. Hulle het ook baie keer nie vir hulle vrouens geluister nie. Hulle was nie mense wat beter was as die Zulus nie. Die verskil tussen die boere en die Zulus was, die boere het die Here geken. Hulle het 'n gelofte afgelê, soos julle nou gesien het op daai video. Hulle het gesê, Here, as U ons plaas ons lewens in U hand, en as U ons red, en U bring ons trek ons deur, dan gaan ons vir U huis bou. Ons gaan U aanbid. Ons gaan hierdie dag vier. Hulle het gedoen met 16 Desember wat die Jode met Hanukkah of Ganukkah doen. Die verskil is net die Jode vier Ganukkah. Hulle vertel hulle kinders daarvan. Nie soos die boere nie. Ongelukkig. Maar die punt is, hulle die boere het die Here geken. Hulle het hulle vertroue in hom geplaas. Hulle het hulle lewens voor hom geplaas. Die boere het letterlik gedoen in werklikheid. Wat Israel gedoen het in Exodus 12. Hulle het die bloed van Yeshua aangewend. Wat was die verskil tussen 'n Egiptenaar en 'n Israeliet? Daar in Goshen of in Egipteland. Die Israeliet het bloed aan sy deurkusyn gehad. Ek is baie seker dat daar Egiptenare onder hulle was. Daar was in elk geval Jode onder later toe hulle nou in die woestyn is, was daar van daai Jode wat so rebels geraak het, dat ek is baie seker, daar is in elk geval Joodse ouens wat sê, daar was van daai Jode wat so geassimileer was met die deel geword het van die Egiptiese samelewing, dat toe hierdie storie nou kom, ja, het hulle gehoor wat Moses sê, en het besef, hier is nou iets, veral na al die pla, ne, toe was hulle bietjie gepla gewees, en toe sê hulle, maar nou gaan ons ook bloed aanwend, ons gaan ook Pascha vier, en hulle is gered, en hulle het saamgetrek. Maar dis hoekom hulle so kwaad geword het, want skielik was dit nou nie so lekker om saam met hierdie wenspannetjie te gaan nie. Hoor julle? Dis hoekom hulle so ontsaglik ontevrede geword het. As daar Egiptenaar, daar was heel moontlik, maar as hy Egiptenaar was wat bloed aan sy deurkusyn gesit het van 'n offerlam, wat sy oudste nie gesterf nie. Dit is die verskil, die bloed van Yeshua. Nie watter kleer jou vel is, of watter taal jy praat nie, maar die bloed van Yeshua. En dit is hoe goed die Here is. Dit is hoe ontsaglik goed is. Hy is 'n God wat jou vat, op grond van jou geloof. Jou geloof in Yeshua. Hy vat jou op grond van sy liefde. Hy is geen, die ou vertaling sê, hy is nie 'n aannemer van die persoon nie. Met ander woorde, die Here judge sy ou nie net oor hoe hy lyk nie. Hy kyk na jou hart. Dit is hoekom hy in Jesegiel sê, ek sal julle 'n nuwe hart gee. Ek sal 'n hart van vlees in julle plaas, julle kliphart uithaal. Hoekom? Sodat julle my sal dien, sodat julle my sal lief hê. Dit is al wat die Here wil hê. Dit is al wat hy wil hê. Is mense wat vir hom lief is, mense wat hom wil dien. Die verskil tussen is iemand wat die Here dien en iemand wat nie die Here dien nie. Is soos Matteus 19:17 vra 'n jong man, ekskuus, hoekom vra jy my
Hoekom vra jy my uit oor wat goed is? Een jongman vra vir Jesus mos, hy kom na hom toe, dis die ryk jongman story. En hy, oomblik wanneer hy na Jesus toe kom, dan sê hy, dan vra hy vir Jesus oor wat is goed. Wie is goed? Hy noem hom goeie rabbi ook. Jesus vra, sê, verantwoord hom. Dis nou Matteus 19:17. Hy sê, hoekom vra jy my uit oor wat goed is? Daar is net een wat goed is, sê Jesus. Net die Vader is goed, sê Jesus. Met ander woorde, Jesus sê nie vir hom, ek is die seun van God. En hierdie ander jode, dit gaan oor of jy God aanbid, of jy hom ken. Dit gaan nie oor my en jou nie. Dit gaan nie oor my en dit gaan of jy die Here ken. Dit gaan of jou hart op die Here gerig is. Dit is waaroor dit gaan. Galasiërs 3 vers, hoor Galasiërs 3 vers 26 tot 29 sê, hy sê, julle is immers allemaal kinders van God, deur die geloof in Christus Jesus. Want julle wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Daar is nou nie meer Jood of Griek, die onderskeid tussen wat mense gedink het, jy is deel van die verbondsvolk en jy is nie, nee. Hy sê, daar is nie meer Jood of Griek, nie meer slaaf of vryman nie, nie meer man of vrou selfs nie, want julle allemaal is een in Christus Jesus, want onthou in daai tydperk, was vrouens geen sê gehad nie, soos in vandag nog in een moslim geloof. Nee, Jesus sê, daar is nie meer onderskeid tussen mense, oor wie is die belangrikste op die beste, bloot op grond van jou herkomst en jou voorkomst nie. Nee, want dan was vrouens in elk geval belangriker as mans gewees het, want vrouens is tenminste iets om na te kyk, nee, is dit nie. Maar ek sien niemand raak opgewonde oor daai nie. Samuel glimlag daarom, maar daar is nie meer Jood of Griek nie, nie meer slaaf of vryman nie. Nee, sê hy, as jy aan Christus behoort, dan is jy nakomelinge van Abraham, en oorkomstig die belofte is jy erfgename. As jy aan Jesus behoort, as Jesus jou Here is, dan is jy erfgenaam, dan is jy een kind van die Almachtige. Jy is een gelovige, God kyk na jou met liefde, jy is deel van sy familie, jy is absoluut deel van sy familie. Die kostbaarste van die verhaal van Bloedrivier, wat ek net weer wil ophal, die kostbaarste van hierdie verhaal, en ek weet, ek dink ek het verlede jaar ook gesê, is die hele feit, dat nie eerwaarde ouwen, wat ek nou genoem het, wat een sendeling was, wat daar binnen sig afstand, van die koningse, Zulu koningse hoofstad, het hy een sendingstasie gehad, en hy het sy leven gegee, om daar te werk vir die Here, en hierdie ons te vertel van die Here, nie hy, of enige ander ou, is dit bekend, of enige een van hulle, excuse, een Zulu kan noem, wat tot bekering gekom het nie. Daar is nie een amtelik een Zulu wat tot bekering gekom het voor 16 December nie. Dit kan wees ergens miskien een vrou wat vir haar werk of by haar huis is of wat ook al vertel het van Jesus en die Here aanvaar het, maar dit is glad nie bekend nie. Maar na dit gebeur het, na 16 December, wat nie die boere die Zulus oorwin het nie, maar die licht, die duisternis oorwin het, na dit het die Zulus by hulle duisende tot bekering gekom. Na dit het daar totaal een verandering gekom, want waar het daai verandering gekom? In die geesteswereld. In die geesteswereld het daar een verandering gekom, want mense wat glo in Yeshua het oorwinning gehad, daar was beskerming, daar was bewaring. Yeshua het letterlik gebeur. Jesus, redding, verlossing beteken sy naam, beskerming, genesing, hulp. Hulp het opgedaag. En yes, dit was een klomp langbaard, vuilbaarde, wat die hulp gebring het. Ne? Hulle het opgedaag, maar die Here was in hulle, het hulle gebruik. En ons prys die Here daarvoor. Ons prys die Here daarvoor. Ek is baie seker, Bram was hy baard vir hom. Want ek sien, Desiree kyk so vir hy baard. Maar, so ja, knipperhand word soms so warm. Dat knipperhand. Maar jylle sien, ouwens het opgedaag in Zululand, wat vir Jesus geken het. Toe Sarel se lewe begin het, hulle het van die, ek kyk die 16 December, ek dink hulle het van die 9 December af, het hulle elke dag die gelofte, oor en oor, elke keer saam gesê. Ek sê, Here, ons beloof, ons vra u hulp, en as u ons help, sal ons u eer.
en ons sal U bly eer, en ons sal het herdenk dat U ons eer.